Hi Liesel, in hierdie video gaan ek gou vir jou wys hoe om advertensies op te laai op jou blog en dan gaan ons gou kyk hoe om die gallery funksie te gebruik vir jou vendors. So as jy dan gaan hier aan die linkerkant na Ad Rotate, dan klik jy op Manage Ads. En dan sal jy sien ek het hier al reeds 'n toets 1 gemaak. Ons gaan hom sommer oopmaak, want jy gaan hom elke keer gebruik as 'n voorbeeld. Nou hoe dit dan werk, is jy kan sien nou hierso het basies 'n titel, dan is daar kode, moenie worry oor hierdie kode nie, dis glad nie ingewikkeld nie. En dan wys hy hier vir jou hoe lyk die advertensie, hier is die datum wanneer hy gaan wys. En dan kan jy sê ja, jy wil hierdie ad gebruik of nie. En hier sit ons 'n link in na waar ook al jy wil hê die advertensie moet gaan. En dis so maklik soos dit, dan save jy hom net. So ek gaan nou vir jou wys hoe om dit te doen. As jy 'n nuwe ene wil maak, stel ek voor jy hou hierdie een oop en jy maak die add new in 'n nuwe tab oop. Ok, so hierso gaan ons die nuwe een, ek gaan nou sommer The Bride with a Blog doen. En vir die kode, copy ons dan nou net hierdie kode en ons sit dit in hierdie boksie. Nou dit lyk baie ingewikkeld en de mekaar, maar dit is nie so erg nie. Dan gaan jy hier na media by add new. Nou gaan ons 'n nuwe image oplaai wat ons gaan gebruik vir die advertensie. Nou as ek dit oopmaak, ek het nou al klaar 'n klein advertensietjie gemaak, sommer vinnig. Dan gaan ons net al die verskillende dele van die, ek gaan nog presies vir jou sê hoe groot die advertensies moet wees. Hierdie een van my dink ek is 'n bietjie te kort. So dan sê ons select files en dan gaan ek gou net my advertensie kies. Nou kan sien is dit nou opgelaai en hier gee vir jou die titel en al daai goed. Ek sou voorstel dat jy altyd die titel en die alternate tekst invul met iets soos wedding blog of wat ook al, net vir die search engine optimization. Dan copy jy net hierdie file URL hierso wat hy vir jou gee. Hou hierdie ook oop en maak seker dis by die regte advertensie. Nou gaan jy net sien waar dit hier sê SRC. Van source af tussen die hakies gaan jy daai kode dan inpaste. En die titel gaan ons ook verander na, dis nie so noodsaaklik nie. Nou moet jy net seker maak dat jy die regte hoogte en wijdte het, so dis 199 by 150. So ons verander dit net gou. Nou gaan ons sê, ons wil dit van vandag af opsit. So van die 8ste Junie 2011 tot, sê nou maar die 8ste Junie 2012. En ons sê yes, this ad will be used. Ons klik op enable URL. Nou hier gaan jy die link sit van waar ook al jy wil hê die advertensie heen moet wys. Hierdie kan jy maar net so los, dis alles doodreg. En dan sê jy save ad. So wat ons nou gaan doen is ons gaan sê manage blocks en ons gaan nou 'n nuwe blok maak om die advertensies in te sit. So ons sê add new. O, ons moet eers 'n groep maak, ekskuus. So ons klik eers op manage groups. Dan sê ons add new. En ons wil net The Bride with a Blog in hom hê en die naam gaan wees adverteerders. En dis maar al. So dan gaan ons hom save, dis group ID nommer 1. Save ons die groep. So hierdie is nou byvoorbeeld as jy verskillende opsies het vir betaling. As hulle byvoorbeeld 'n goedkoper opsie en 'n duurder opsie het, dan maak jy twee verskillende groups. En dan by manage blocks is dit ook die blokke waarin dit gaan verskyn wat ons dan verander. So ons gaan nou 'n nuwe blok maak. Ons maak dit sommer ook adverteerders. Hoeveel advertensies? Ons sê sommer 10 advertensies in een kolom. As jy die formaat wil verander, kan jy dit enige tyd doen. Maak seker jy select die groep waarin jy dit wil sit en sê save. Daar sê, wat ons nou gaan doen is ons gaan nou die advertensie laat wys. So jy gaan na widgets. Sy nou wag ons net vir dit om klaar te laai. Nou sien jy hier is die sidebar, nou is daar 'n ad rotate ding. Ons wil nie meer 'n single ad wys nie, ons wil nou 'n blok wys. En ons blok ID is 1. Dan save ons dit en as ons nou Cape Country Weddings oopmaak, dan behoort hy The Bride with a Blog se advertensie te wys. Dat is hy, so ons kan, ek gaan vir jou laat weet hoe breed is die sidebar, dan kan ons dit regmaak sodat jy die regte grootte advertensies kan maak. Hulle kan so hoog wees soos wat jy wil, maar dis net die breedte wat ons moet uitfigure. Ek sal dit nog vir jou laat weet. Ek sal gou-gou binne in die kodes gaan kyk oor so 'n paar minute. So dan volgende gaan ons gou die galleries doen. As jy gaan na pages en jy wil 'n gallery insit by jou vendors. As jy om die galleries in te sit, gaan jy hier by media gaan, by Flash Photo Gallery. Dan kies jy net 'n naam vir jou photo gallery en sê click here to add photos from your media. Hierdie is alles fine. So dan gaan jy net 'n foto kies. Ek het nou sommer van my goeders van The Bride with the Blog opgelaai. Ek sal dit nou weer afhaal, maar dis nou maar net vir die idee. So jy kan van jou rekenaar af oplaai. Of jy kan foto's wat jy al reeds opgelaai het, kan jy gaan kies. So dan sê jy net show en dan insert into post. Dan sê hy nou wys hy vir jou die foto's in jou gallery. Nou sê ons create gallery. En nou kry jy die kode vir die gallery. So hierdie is nou jou kode. Dan copy ons hom net en nou gaan ons gaan na die vendors bladsy toe hierso. En ons gaan in, ek het voorheen ietsie probeer hier, maar dit het nie so lekker gewerk nie. So ons gaan in HTML mode in. Op hierdie, ons gaan na ons vendors bladsy toe, en byvoorbeeld hierdie gaan nou wees jou The Bride with the Blog vendor, en jy is nou in HTML mode, maak net seker jy is in HTML, en dan onder dit sit ons die kode in. Ek dink net die kode het, oh gats, ek het vergeet, maak net seker jy copy die hele kode, en dat hy reg is, dat daar hakies om die hele ding is. Nou sê jy update, en as ons nou gaan na vendors, behoort ons 'n gallery te hê. Dit vat obviously net 'n rukkie om te laai, omdat dit 'n flash gallery is. Hier het jy nou jou gallery. Met die foto's. So, dit werk daarmee. Dit neem net 'n rukkie om te laai, omdat dit 'n flash gallery is. Ongelukkig is dit nou maar een van die nadele, maar hierdie is ook baie, baie groot images. So jou foto's gaan nie so groot wees nie. Ek dink hulle gaan maksimum seker 500 pixels wyd wees. So dan gaan hulle ook baie vinniger laai. Dat sê ek hoop, hierdie was vir jou maklik en ek hoop dat jy sommer chop chop reg gaan kom met dit. Lekker middag.